Ons oproep vir 'n slang in 'n vrou se huis. Groot brand. Sy het 'n foto gestuur en dit lyk of die slang zebra bande op hom het. Ek vermoed dis 'n kousbandjie, dis wat dit vir my gelyk het. Regtig. Skrikkelike gevaarlike besigheid. Ja. Tiny harlequin slang. Melanie, wil jy kom kyk? Jy het 'n hele span hier van 'n huis gekry. Dan moet jy nou ook aan die ding vat. Dis julle was toe daar staan en my kleertjies na kyk, dis ietsie besig om so te maak. En toe kyk dis hy net weer jump ek na hierdie kant toe. En toe chat ek en hy so rukkie. Terwyl ek my man sê, "Pieter, was jy?" En hy het die slang in 'n boks. So julle twee, My heel- wat jy eintlik vir my sê is julle is best. Ons is besties, maar jy kan maar oorvat. Ek is happy om hom vir jou te gee. Ek weet nie so hoekom julle so vinnig nie. Nee. Maar baie dankie. Nee, presies. Is jy 'n sangkenner? Ja. Ek het distance vir my. Maar jy kan hom mos nou nie so sien. Kyk vir hierso. Ek het hom gesien deur die klas. So, Hy's mooi ook. ja, hy's baie mooi. Dis So 'n mooi slang. sy naam in Afrikaans is kousmandjie, maar in Engels is dit Kousmandjie. 'n spotted harlequin. Okay. Hulle lewe onder die grond, dis hoekom ons hulle baie baie O. baie sien. En die slang is giftig, maar Ek het gestop by mildly venomous. Ja, Toe nou raak ek- maar hier is die ding. Daar's party mense wat erger reageer op sy gif as ander. Mooi swart, hy het amper so zebra streepies so oor sy lyf. Mooi helder rooierige oranje streep wat van die kop al die pad afloop tot sy stert en dan hierdie creme geel tussendeur.